Ek wonder baie keer of ek dalk verkeerd onthou of ek dalk in 'n illusie groot gemaak is. Die gemeenskap waarin ons groot geword het op die platteland was omgee mense. Ding was nie gehuur by 'n buurman nie, dit was geleen. En as dit geleen was, het dit skoon en heel teruggegaan na die buurman. 'n Hond en 'n hoender en 'n wat lemoen was goed wat oor en weer uitgeruil was. Dit was nie verkoop aan jou bure nie. Dit was 'n groep mense wat omgegee het, wat geweet het wat in mekaar se lewens aangaan en wanneer daar verlies of pyn of probleme was, was hulle daar vir mekaar. Die laaste ruk kry ek hierdie idee van ons volk, hierdie gesig van ons volk wat afstootlike gesig geword het. Ons eie mense wat mekaar doodslaan in parkeerareas, 'n gesuiperry, 'n gehoerery, mense wat met mekaar se vrouens neuk, mense wat mekaar verneuk as dit geld of dan hoor jy die een het losering by daai een gesteel, dan hoor jy die een het daai een ingeloop met geld. Nou vra mense vir my, Johan, is hierdie die volk waaroor jy nou so opgewonde is, waaroor jy so lief is en wat jy voor beklei? Is hierdie nou die volk? Ek sien nou ander volke en ons kyk wanneer ons arrogant is en wanneer ons dink ons het een of ander ingebore reg. En ek kan sien hoekom ander volke nie van ons hou nie. Want as jy dit aan my gedoen het, sou ek ook nie van jou gehou het nie. En dan raak ek moedeloos. Want as dit die gesig is van ons volk, as dit wie ons volk is, kan ek verstaan hoekom ons so in ellende is. En aan die volgende oomblik kom iemand oor jou pad wat iets so moois en so pragtigs doen. Daar is soveel mense daar buite wat sulke groot hart het, wat gee, wat lief het, wat offer. Mense wat jy van geen kant af ken nie, wat bydra en wat iets doen wat net so ongelooflik mooi is. En dan wil ek vir die wêreld wys, ek wil vir hulle sê, kyk hierso. Hierso, dis die mense waarvan ek praat. Hier's my volk. Maar hulle is min. Hulle is daar. Maar hulle is so min en hulle word so oordonder deur al die negatiewe goed. Deur hierdie simpel afskuwelike manier wat 'n klomp van ons mense ontwikkel het. En dit word amper hierdie twee gesigte van 'n volk. Aan die een kant 'n groep mense wat praat van ons en wat omgee en wat doen en wat bydra en wat opbou en wat 'n toekoms wil hê vir ons kinders, wat lief is vir ons taal en ons kultuur en ons mense en wat regtig sulke mooi mense is. En aan die ander kant hierdie gesig van 'n groep selfsugtige, gierige. Goed, baie keer moet jy 'n video stop en diep asemhaal en 'n stukkie uitvee en weer oorbegin. Daar's twee punte wat ek wil maak met hierdie video. Die eerste een is dat hierdie afstand tussen hierdie twee gesigte van die volk al groter word. En ek vermoed die dag is naby wanneer hierdie twee posisies net nie meer kan assosieer met mekaar nie. Laat ons nie kan vereenselwig met wat die ander groep doen nie. En ek dink dit is waar interne konflik vandaan gaan kom. Ek dink dit is wat die skrif verwys na van broer wat teen broer draai. Dat dit wat sekere mense in ons volk doen net van so hard is, dat ons net nie met dit kan assosieer nie. En dan die tweede punt, en dit is die belangrike punt, dit is hoekom ek hierdie video maak vanaand, is om dankie te sê vir die mense wat die goeie en rein en edel gesig van ons volk nog steeds uitdra, die ligdraers, die mense wat konstruktief en positief waarde toevoeg, wat offer, wat daar is, wat bydra, wat help, wat ondersteun. Dit is die mense tussen wie ek groot geword het. Dit is daardie karakter en standaarde en waardes wat maak dat ek nog passievol raak oor hierdie volk. Dit is julle wat dit die moeite werd maak. Dit is vir julle wat ons beklei en wat ons hierdie video's maak en wat ons soveel goed doen, want julle dra hierdie idee vorentoe. En ek wil vir julle sê dankie. Dis moeilik want julle stemme en julle stories word nie altyd gehoor nie, want nuus is gewoonlik 'n negatiewe ding. Dit is altyd die slegte kant wat in die openbaar vir die mense gewys word en die slegte goed wat ons doen en die negatiewe goed. En hulle wys nie hierdie goed nie. Hulle wys nie die offers wat soveel mense in stil en agter die skerms doen nie. Hierdie ongelooflike bydraes wat mense maak wat net soveel waarde toevoeg. Mense hoor nie eers daarvan. Julle name word nie eens geken nie.
Maar julle weet wie is julle en julle weet wat julle doen en ek wil vanaand vir julle sê dankie. Ek wil dit nie eens meer stilhou nie. Want dit is die gesig van die volk waarvan ek deel is, waarin ek groot geword het. En dit kan so wees dat ek dalk verkeerd verstaan of verkeerd onthou of onder 'n illusie groot geword het, maar dit is hoe ek die volk ken. Dit is daardie omgee hartsboere mense wat my opgewonde maak. Dit is die volk waarvan ek deel is. En ek wil vir julle sê dankie vanaand vir dit. Dankie vir elkeen van julle wat 'n bydrae maak. Dankie vir elkeen van julle wat 'n verskil maak, wat lig in hierdie wêreld indra en wat konstruktief word. Ek weet dit word moeiliker. Dit word al moeiliker om te staan vir dit wat goed en reg en mooi en edel is. Maar julle doen dit nog steeds. En dit maak my trots om deel te wees van 'n volk met so gesig. Dankie. Pas julle self op. Is raf al buite.